Goeiedag. Ek hoop jy beleef die Here se rus en dat jy so in sy rus werklik herlaai word. Ek sê altyd as ek by mense is wat die pyn in die lewe kyk wanneer hulle vir alle geliefde voor totsiens moet sê, dan is my woorde dat my bede is dat die Here sy troos oor julle sal omvou, dat die Here julle sal troos. Dat mense woorde kan nie die trooswerk doen wat julle nodig het nie. En so wil ek amper sê dat die Here vir jou rus gee, is dat jy werklik verfris en verkoop word. En as die Here se rus is 'n dieper rus, is 'n rus wat jou werklik laat die krag sal gee, soos op te sweef op arendsvlerke, om te hardloop en nie afgemat te raak nie. Ek sou hierdie week nie eintlik kon deurstap sonder die bekende woorde wat ons ook al so gereeld vir mekaar hier gelees het of hier met mekaar gedeel het. Dit is Matteus 11 en ek weet in die leesrooster is hierdie ook tekste, die hele verhaal van Matteus se evangelie is nou veral ook in die kerk die fokus as jy na die leesrooster kyk. 'n Paar weke gelede was hierdie ook uiteindelik een van die tekste gewees wat mens sou kon gebruik. Kom na my toe, vers 28, Matteus 11, kom na my toe almal wat uitgeput en oorlaai is en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag en my las is lig. Soos of die Here hierdie versekering gee dat wanneer julle hierdie rus ontvang wat hy gee, wat hy aanbied, dan sal julle rus kry vir julle gemoed. As om hierdie Here se uitnodiging ter harte te neem. Hierdie uitnodiging, kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is. Wil jy dalk vir die Here vertel wat oorlaai jou op die oomblik, of wat het jou so uitgeput, of wat maak dat jy so uitgeput is? En ons het ook 'n paar weke gelede gepraat oor hierdie ruiltransaksie, om my bekommernisse, my angstigheid, dit wat daar in die toekoms lê wat my bekommer, dat ek dit ruil vir die Here se rus. Dit is vir my so mooi hierdie uitnodiging, dieselfde woorde, laat die kindertjies na my toe kom, moet hulle nie verhinder nie. Elke keer as ek hierdie kom na my toe, almal wat moeg en oorlaai is, dan hoor ek saam met dit hoe hy die kindertjies ook roep. Nee, hy so ons uitnooi en sê, kom na my toe. Ek weet nie, een van die mooiste goed wat ek waarneem van my sussie se kinders, as ouma of oupa sê, kom na ouma toe, kom na oupa toe. En hulle soos 'n vuurpyl op hulle afpyl en in hulle arms inspring, want daar sal dinge beter word. Dit is asof hulle weet, daar sal ek vertroos word, daar sal ek rus kry. Mag ek en jy op dieselfde wyse op die Here afpyl om sy troos te ontvang, om sy rus te ontvang. Almal van julle wat uitgeput en oorlaai is. Ons woord vir hierdie week. It is in returning and resting is our salvation. And in quietness and confidence is our strength. Dankie, Here, dat ons krag lê by stil wees en vertroue en ons redding lê in terugkeer en rus by U. Mag ons ook so terugkeer en rus vind by U. Amen. Mag jy sy krag en sy vrede ook beleef. 'n Mooi dag.